Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons Oordenking tyd saam. Nou in hierdie week so voor Kersfees is ons geoorweldig met al die Kersmusiek, die dekor, alles wat net oor Kersfees gaan. Hoor wat sê Jesus, Johannes 6:36. Hy sê, ek het mos vir julle gesê, dat julle my wel sien en toch nie glo nie. Jesus sê, julle sien my oorals, maar toch glo julle nie. En hoe waar is dit nie hierdie week van Kersfees nie, nee? Ek bedoel, wereldwijd, amper elke land, dit is by uitsondering een paar lande, wat nie in Kersfees celebrations hou nie. Nou, wat sê Kersfees? Kersfees is, Jesus Christus het aarde toegekom. En wat dat sê is, ons sien hom. Ons sien hom in elke winkel, ons sien hom op die straatligte, pale, ons sien hom in kinders, ons sien hom net oorals, op TV, die media, maar glo ons rarig. Jy sien, is een ding om Kersfees te sien, het is een ding om te sê, Jesus is the reason for the season. Die vraag is, glo jy? Het jy verhouding met hom? Het is een ding om Kersfees presente uit te deel en die ete te hou en die familie te druk en te soen. Het is een ander ding om te sê, ek glo in die geboorte van Jesus Christus, dat hy gesterf het aan 'n kruis vir my sonde en ek het hom aangeneem as my redder en verlosser. Jesus sê, julle sien my oorals hierdie week, maar glo julle rarig in wie ek is. Kom ons bid dit saam. Here, hierdie week word die wêreld gekonfronteer met Jesus, met sy geboorte. Maar die vraag is, glo ons rarig. En Here, hoe bid ons, dat ons in hierdie week vir mense sal oor en oor, vir ons kinders, vir allemaal oor en oor sal vertel, dit gaan oor Jesus. En nie net om te weet van hom, maar om te glo in sy kruisdood, sy opstanding, en sy redding van die mensdom. Jesus, help ons, dat ons nie net sal sien hierdie week nie, maar regtig sal glo, soos gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuis te gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.